Welkom saam met ons by ons online diens. Kan jy dit glo, die eerste Sondag van 2021, hoe het ons uitgesien hierna? Een nuwe jaar, nuwe dinge, maar wat beteken dit? Geen mens weet nie, kom ons hoor wat wil die Here vir ons sê vanmorgen. En dis regtig by my een opgewondenheid en een verwachting dat 2021 vir jou en vir my een nuwe jaar gaan wees. Nuwe dinge, nuwe genade, nuwe insig, nuwe energie, al die nuwe dinge. Net een afkondiging, ons dienste, soos ons allemaal weet, geen dienste op die oomblik binnen in die auditorium nie, tot en met die 15de januari ten minste, ons wacht vir die nieuwe aankondigings en die nieuwe regulaties, en dan sal ons vir julle op hoogte hou. Ons wil vra dat julle ingeskakel bly by al die sociale media platforme van Kompas Gemeente, om op hoogte te bly van ons dienste en ons diensttye, en ons sien uit om allemaal weer by mekaar te wees, maar dit sal kom op die Heerse tyd. Kom ons, maak ons oor toe, dan bid ons, dan begin ons hierdie diens. Vader, wat 'n voorreg om vir u te mag vader noem.
Dank je voor je liefde en genade, wat voor ons niet is elke dag, elke ochtend, maar ook op jullie speciale zondagochtend, aan het begin van een nieuwe jaar, Heere, waar ons kom met zoveel verwachting, zoveel vraag, zoveel opgewondenheid, zoveel kommer, zoveel gemengde emotie, Heere, dan is het mijn gebed dat u rechtig voor ons zal bederven met uw teenwoordigheid. Ook vandaag, Heere, als ons rondom uw woord bij elkaar komen om net een beetje richting te krijgen, dan is het mijn gebed, Heere, kom en spreek, kom en praat met ons, kom en geef voor ons richting. Ons dank je daarvoor, ons loof je daarvoor. Dank je voor een nieuwe jaar. Dank je voor een jaar wat voorbij is, een jaar van chaos. Maar dank je dat ons weer, dat u in beheer blij, ongeacht ons belevenis, onze ervaring, onze emotie. Ons weet, Heere, u is goed, u is God, dis u karakter, dis u identiteit. Ons eer u daarvoor, ons loof u daarvoor, als ons Vader, in Jesus' naam. Amen en amen. Ik ga vir julle vra, daar wie julle is, ons gaan in een tijd van lofprysing en aanbidding saam met Clarissa aan die span. Kom ons hoor wat wil die Heere vir ons sê. Maak oop jou geestelike oë en ore vanmôre en kom ons aanbid die Heere. Baie dankie. U liefde is een skadu waar ons rus kan vind. Ek sal geen onheil vrees nie, want U noem my U ken. Ek buig voor U my koning. Ek geef my hart.
Stop working, even when I don't see you working, even when I don't feel it, you're working. You never stop, you never stop working, you never stop. Waar het alles zonder aan.
skare buig ek neer. Heere, wat 'n voorreg om eer te bring aan U vanmôre. Om vir U te kom sê, Heere, U is ons Vader, U is ons Waymaker, Promise Keeper, Miracle Worker, en Heere, ons gee U eer as God. Dankie dat ons 'n verwagting het vanmôre, Heere, om U woord te hoor, maar om het ook te gaan doen, dat ons kan commit vanmorgen om te sê, in die begin van een nieuwe jaar, is het voor ons lekker om in die teenwoordigheid te wees, saam. Al is het op elektronische platform, Heere, dan weet ons, die woord sê, waar twee meer bij mekaar is, is die daar, waar twee meer saamstem in gebed, sal die ons hoor en verhoor, die leef onder die lofprysinge van die mense. Daarom is het vanmorgen so voorreg, Heere, om net vir u te kom sê, ons is lief vir u, dankie dat ons die kinders mag wees in Jesus se naam. Amen en amen. Baie, baie dankie Clarissa aan die span. Dit is altyd baie, baie lekker. So in die begin van die jaar wil ek begin deur te sê geseënde nuwe jaar. Ek gaan regtig probeer om nie vanmôre te verwys na laas jaar nie. Laas jaar is verby, dit was onlekker, dit was allerhande dinge, maar ek dink ek en jy en almal wat vanmôre saam met ons kyk, dra toch een of ander, kom ons noem het nou maar een letsel, een emotionele letsel van een of ander stressverwante emosie. Dit was moeilik finansieel, dit was moeilik emotioneel, dit was moeilik geestelik, dit was moeilik om net by mekaar te wees. Huwelike het houe gevat, maar dan kom ons aan die begin van die jaar, en as deel van hierdie reeks waar ons met mekaar praat oor die spasie tussenin, tussen die verlede en die toekoms, verlede jaar, nuwe jaar, ou jaar, nuwe jaar, waar is ek en jy? Ons het
ons het geluister hoe Nico vir ons sê, ons moet vastbyt. Ons moet deur dik en dun by God bly. Darius het vir ons kom sê, daar in die morse gemiddel, dat ons nie 'n gees van vrees het nie, maar dat ons na God moet kyk vir uitkoms. En vanmôre praat ons oor, waar is die begin? Nou gewoonlik, ek en jy het een of ander nuwejaars voorneme, maar ons gaan nie daarby vashaak vanmôre nie, dis somme net, terwyl ons nou saam na 'n prentjie kyk wat nou op die skerm gaan verskyn, ek het hierdie gekry so einde verlede jaar, waar mense vir my sê, maar hoekom is ek so optimisties oor dit wat kom? En hierdie prentjie is vir my so sprekend daarvan, van jou verwagting is wat jy gaan kry. Dis nie the power of positive thinking nie, dis nie een of ander new age beginsel of wat nie, maar ons sê vir mekaar, wat jy saai, sê jy maai. Wanneer het jy begin plant? Het jy al begin plant? Het jy 'n droom oor 2021? Het jy 'n verwagting? Wat plant jy? Kom ons begin by die begin. Nuwejaars voorneme werk nie, dit weet ek en jy. Ons almal sluit aan by die gym, ons almal gaan 'n dieet volg, ons am wat ook al. Ons het 'n geliefde vriend in ons gemeenskap, wat baie, baie ernstig is oor die gym ding. Maar nou hoor ek die story, ek self kom nie in die gym nie, dis obviously jy kan sien. Maar nou hoor ek die story so tussen mense, dat hy is 5 uur in die morgen daar, definitief, maar, baie keer verwar hy die skaal daar by die voordeur by die gym, met een of ander oefenapparaat. Hy dink baie keer is 'n treadmill, dan steek hy net daar vas. En dan almal wat verbykom 5 uur in die morgen, goeiemorgen, hoe gaan dit? En dan praat ons baie en dan verduidelik hy, hoe werk die app? Hoeveel tree het ek gister geloop? Hoeveel kalorieë het ek verbrand? Hoeveel keer het ek om die blok gehardloop? Wat ook al. Maar sy intensies is so mooi en sy intensies is so oulik, dat hy eindelijk in die pad is vir jou en vir my. As jy wel by die gym opdaag met die intensie om te gaan oefen, en hierdie ou kry vir jou by die deur beet, dan klink het vir my, gaan jy nie ver kom daai oggend nie. Maar, ons wil nie praat oor daai type nuwe jaar voorneme nie. Ons wil praat vanmôre oor jou lewe, jou verhouding, jou gesin, jou werk. Ons almal praat baie, ons lees baie, Dr. Google en Dr. Jannie en Professor Boetie en wie almal, en almal is slim en almal gee vir ons baie storiekies en baie rigting en baie mooi goed. En dis mooi, dis so, dit moet so wees, dit is mooi. Maar, wat doen ek en jy met al hierdie mooi? Wat doen ek en jy met al hierdie gesprekke as ons by mekaar kom en sê, oeh, hierdie jaar gaan ek. Ek het verlede jaar een van die mooi dinge wat ek opgetel het, is die konsep of die woord mekaar in die Bybel kom 732 keer voor, in verskillende vorms. Ons moet mekaar se laste dra, ons moet mekaar lief hê, wees eerbiedig aan mekaar, 732 keer. Dit klink vir my dat God ernstig is oor mekaar. As ons hom terugvat na Adam en Eva, hy het die mens gemaak en het was goed, hy het gesien die mens is alleen en dis nie goed nie, en hy het vir hom 'n maatjie gepas wat gemaak wat by hom pas. Hulle het mekaar gevind. Ek en jy, een van die mekaar konsepte wat ek by jou wil los vanmôre is, dat ek en jy moet mekaar verantwoordbaar hou. Ek en jy moet mekaar verantwoordbaar hou in 'n tyd soos hierdie, met al ons gesprekke, met al ons voornemens, met al ons mooi dinge. Jy sien, die dinge is ons weet al hierdie dinge, maar ons doen dit nie, ons maak dit nie ons eie nie. Ek wil vanmôre begin deur Psalm 119 vers 18 vir jou te lees. Maak oop my oë, sodat ek die wonders kan sien wat opgeskryf is in u gebooie. Jy sien, die uitdaging is, dat
Ek en jy is geestelik blind. Ek en jy is geestelik doof om Godse woord te verstaan. Hoeveel keer het jy al die Bybel gevat en oopgemaak en dan lees jy versies wat jy nou al baie gelees het en dan skielik net spring hy uit en hy gryp jy om die nek en dit word joune. En dit is, in die kerkindustrie praat ons van hierdie rema oomblik, hierdie rema openbaring, 'n vars openbaring van God se liefde, van sy genade. En dit is een van die voornemens, dit is vir my die begin van die nuwe jaar, die vertrekpunt van ons verwagting, van ons verhouding met God, is om te sê, Here, kom maak my oë en my ore oop, kom verhelder my gees, dat ek u woord, u wil ken, en dit ook sal doen. Ek en jy begin by die begin. Ek en jy moet Godse woord die basis maak van al ons nuwejaarsvoorneme. Jy sien, die ding is, ons leef so in 'n gejaagde tyd. Of het nou ou jaar, nuwe jaar, wat 'n jaar, dit maak nie saak nie, maar ons is so besig om na mense te luister. Ons is so besig om na al hierdie geraas rondom ons te luister, dat ons baie keer vergeet waar die waarheid regtig lê. Daar's 'n baie mooi ou storiekie wat ek gelees het as die waarheid, van 'n boer hier rondom die 1800s, wat daar in die Koeroman Kimberley area geboer het. Nie ryk nie, nie arm nie, net 'n boer in daai tyd met sy klein huisie, sy vrou en twee kinders, en dan het hy so 'n eenskaar ploegie en 'n moeg os of 'n donkie of 'n esel, en hy doen nou maar wat hy doen, en hulle leef, hulle, dit gaan goed, hulle is daar, maar hy het die hele tyd hierdie hinkering na bietjie meer. En daai area, die van ons wat die area ken, is 'n harde area. Jy moet werk daar om die dinge te laat gebeur. Jy moet werk om hoegenaamd 'n oes in die grond te kry en dan ook 'n oes uit die grond uithaal. En hierdie ou loop en werk baie, baie hard. Dan kom daar eendag 'n reisiger verby en ek is 'n prentjie mens, ek sien hierdie storiekie afspeel van die reisiger wat sy wa daar onder die boom maak staan en dan pak hy sy negosie uit, al sy lappe en koffie en suiker en meel en al hierdie luksehede, en jy dink onregverdig is dit, hy hang sy koffieketeltjie daar oor 'n vuur so aan 'n driepoot potjie en hy roep die boer nader en sê, kom gesels, kom hoor wat het ek alles te vertel, ek reis die hele land vol, daar's baie stories. En dan vertel hy 'n storie van 'n diamantstormloop in Indië. Hy vertel dat daar is 'n rivier waar jy nie hoef te werk nie. Jy moet fisies daar staan in die rivier met 'n skep net of 'n emmer of 'n ding en dan skep jy sommer net so diamante en rykdom. Dis maklik, jy hoef nie te werk nie, jy hoef nie jouself af te swoeg nie, dit is net rykdom. Hierdie boer hoor die storie, hy koop die storie, en nadat die reisiger weg is, vat hy sy vrou en sy kinders na die naaste dorp en hy boek hulle daar in 'n woonplek van een of ander aard, 'n logieshuis, en hy is op 'n skip hier weg, hy verkoop die plaas en hy gaan Indië toe. En dis eintlik 'n verskriklike storie. Dis hoekom ek glo dit kan dalk waar wees, maar die eerste jaar stuur hy toe nou 'n brief huis toe wat sê die diamante het nie gebeur die jaar nie. Hier's 'n klomp mense, hulle leef in redelike armoede en hier's 'n klomp siektes en dinge hier langs die rivier. Maar die mense wat weet sê as dit reg reën en die rivier kom af op 'n sekere tyd vanuit 'n sekere bergreeks, dan is hier diamante. So ek gaan vasbyt vir nog 'n jaar met daai belofte van my skep net is reg. En die tweede jaar skryf hy 'n brief vir sy familie en hy sê, dit het nie gereën nie, daai rivier het nie gevloed nie, dit gaan nie met my goed nie, ek is jammer, ek het julle teleurgestel, maar hier is 'n ander ou wat sê, as ek net die regte gereedskap het, en kan jy glo, hy toevallig die regte gereedskap,
Ek het dit by hom oorgeneem, die laaste paar sente wat ek het. En volgende jaar wen ons die jackpot. En die volgende jaar ontvang hulle tyding dat die man dood is. Die rivier het weer nie afgekom nie, daar was nie diamante nie, en hierdie man het 'n einde gemaak in sy lewe. In die tussentyd terug by die huis, op die plaas, het die nuwe eienaar met dieselfde donkie, met dieselfde eenskaar ploeg, met dieselfde moeg geploegde os, het hy maar aanhou werk, dag vir dag, en uit sulke klippe, sulke swart klippe losgeploeg, die hele plaas vol. En uit hierdie klippe so op die kant van die landerye neergesit, want dis in sy pad. En uit eendag hierdie baie spesiale swart klip losgeploeg, om afgewas in die water en gesien, wauw, die ding reflekteer die son prachtig, en hy het om daar in die huisie, daar op die kaggel mantel gaan neersit, net omdat het vol mooi is. En toe, kom daar een man voorbij en kom doen by hom huisbesoek, en hy sien hierdie klip, en hy raak in ekstase, hy kry so kort diskant een of ander apopleksie, en hy sê, in die lewe, waar kry jy die ding? Hy sê, nie, hulle lewe op die plaas rond, die wereld vol, die goed plamme eindelijk. En die ou sê vir hom, broer, jy besef jy wat het is nie. Daai is 'n diamant. En volgens die story is dit die begin van die diamant stormloop by Kimberley. Is dit die begin van wat ek en jy vandag ken van Kimberley's story. Nou wil ek jou vraag vanmôre so in die nuwe jaar, waar begin jy? Het jy 'n droom? Het jy Godse wil vir jou lewe uitgewerk? Of onthou ons net daai aanbod? Onthou jy? Daai aanbod van 'n vriend wat sê, nee man, ek ken iemand, gee net kans. Daai uitnodiging, daai e-pos wat jy gesê het, of waar iemand vir jou gesê het, oeh, ons kort jou kundigheid, broer, jy word gehethand, onthou jy dit? Ja, die droom. Of het jy regtig op 'n punt gekom waar jy Godse plan ken? Daar's 'n baie groot verskil tussen good plan en God plan. Good plan twee oes, don't go there. Alle mooie stories loop nie noodwendig mooi uit nie. Godse story vir jou en vir my loop behoorlik uit. Ek wil jou uitdaag, ek en jy moet weet, die tweede boer het eenvoudig aangegaan en net eenvoudig die blessings van die Here, die genade van die Here, die voorsiening van die Here ontdek net daar waar hy is. Al het hy nie geweet wat het is nie, al het hy nie aanvanklik besef waarmee hy besig is, het hy op 'n punt gekom waar hy sê, ek sit op 'n plaas vol genade. God ontmoet jou net daar waar jy is. Jy hoef nie Indië toe te gaan nie, verkieslik nie. Jy hoef nie Australië toe te gaan nie, jy hoef nêrens heen te gaan nie. As dit die Here se wil vir jou is en dit so, en jy het 'n bevestiging en 'n vrede in jou hart, natuurlik, dan gaan jy. Maar moet ek en jy nie in die begin van 2021 kom en sê, Here, dit was nie goed verlede jaar nie. Maar dit was meestal nie goed, omdat al my drome, al my planne platgeval het. Want jy sien, God se plan gaan aan. Hier sit ek en jy vandag. Ons mag nie in kerke by mekaar kom nie. Ons mag nie binnenshuise vergaderings, ons mag nie eers buitemuurse vergaderings hou nie. Maar, hier sit ek en jy vandag deur die tegnologie. En as jy nou share knoppie druk, teen vanaand exponentieel die hele wêreld hierdie boodskap gehoor, God word nie beperk deur jou en my se belewenis nie. Ek en jy moet dit weet vanmôre, ek en jy moet hierdie ding kyk. Ons kan dit vergelyk met die verlore seun. Die verlore seun, ons ken die verhaal, waar daar 'n pa is met twee stories, met twee seuns, en dan kom die seun en hy sê, pa, hierdie ding werk hier vir my nie, dis boring, gee my erfporsie vir my, ek gaan weg. Daai jare was dit 'n ernstige ding, die pa het fisies by die poort van die dorp gaan staan en afskeid geneem van hierdie seun in 'n simboliek
waar hij een erdekruik stikkend gooit, die pa, om te zeggen: dis voorbij, dis klaar, daar gaan jij, vat jouw portie en daar gaan jij. Hierdie ding is onherstelbaar voorbij. Maar toch, wat gebeurt? Wat gebeurt? Ja, die sien gaan en hij verwoest sy eie leven en hij leeft zijn erfportie uit en hij doet wat hij doet. Maar die pa zit en kijkt in die pad af, elke dag. Wat doet hij? Hij wacht. God zit en wacht voor jou. Dalk het jouw dromen bij die hekstikkend geval verlede jaar. Dalk het jouw dingen niet gewerkt. Maar God zit en wacht. God kijkt. Hij kijkt met de verwachting, hij kijkt met de afwachting. Waar is jij? Hij roept jou. Ek en jij moet die besluit neem. Gods hart breek. Hier is een van die mooiste concepten wat ik verlede jaar opgetel het, dat die woord wat gebruikt wordt als het sê die pa zijn hart het gebreek toe hy sy seun sien. Dit betekent letterlijk sy pa zijn hart het liefde gebloei voor sy kind. Jy sien ons sê aan die begin van 21, waar is die begin? Waar gaan ons heen? Hoe staan ons op uit die gemors uit? Ek wil vanmorgen vir jou sê, die waarheid van Godse woord sê eenvoudig vir jou, kom. Kom net. Kom net. Wat soek jy? Waarvoor is jy altyd onrustig? Waarvoor moet jy altyd rondhardloop? Waarvoor kwel jy jou oor al hierdie dinge? Hoeveel beloftes is daar in die woord waar die Here vir jou sê, ek voorsien in jou dagelijkse behoeftes. Ek lees het vir jou, Filippense 4:19. Hy sal vir julle sorg, deur vir julle te gee wat julle nodig het. Dit sal hy doen, omdat julle aan Jesus behoort. Omdat jy aan Jesus behoort. Die feit dat ek en jy Godse kinders is, beteken nie, slegte goed gaan nie met ons gebeur nie, glad nie. Hier kom ons allemaal deur een jaar wat het chaos is en was. Maar ik wil vanmorgen vir jou sê, ons gaan in een nieuwe jaar in met de verwachting. Waar is die begin? Die begin is in die teenwoordigheid van die Here as sy kind. Die begin is bij die genade van die Here wat vir jou sê, ek gaan vir jou sorg. Moenie worry. Nog een mooi storiekie. Nog een mooi storiekie. Hier in die 1400s iewerster is daar een skip teen die kus van Amerika op en af. Dis voortye van radio's, tweerichting radio's en selfone en GPS technologie en allerlei dinge. En daar kom een storm op en die wind waai vir hulle deur mekaar voor een paar weke op die see. En hulle is bezig om te vergaan van die dors. Hulle is bezig om dood te gaan van dors. En hulle sien een ander skip min of meer daar in die afstand en met vlaggies en met spielkies, lichte, gooi hulle vir mekaar daar een morse kode. En hulle sê, ons is dors. Nou weet ons, in die tyd was daar klomp seerowers en dinge, jy kan nou nie onmiddellik net nader gaan nie. Maar hierdie ander skip, sy kaptein laat weet vir hulle, drop your bucket into the ocean. Gooi jou emmer in die see. En dit maak nie sin nie. Dit maak glad nie sin nie. Hierdie kaptein sê weer vir hulle, nee, jy verstaan nie. Ons wil nie bad nie, ons wil nie die skip was nie, ons is dors. Daai skipse kaptein sê, drop your bucket into the ocean. Hierdie kaptein wip homself, hy sê, oké, as dit is soos jy wil wees, dan vat ons hele water. En hy draai sy skip min of meer in een geveg oorlogposisie, en hy stel sy kanonne op, hulle gaan mekaar nou uitsorteer. En die kok op hierdie skip dog maak, oké, okay, kom ons kyk net dalk, wie weet, kom dalk net. En hy hardloop naar die andere kant van die skip en hy gooi emmer oor aan een stuk touw en hy trek hom uit en hy proe in is vars water. En hy hardloop en hy sê vir die kaptein, moenie skiet nie, hier is vars water. En die kaptein sê, nee, daai kan nie wees, ons is in die middel van die see. Hulle drink daai water, dis vars water. Hulle sê vir hierdie ouens met hulle vlaggies en hulle morse kode, oké, okay, ons kom, hulle kom nader aan mekaar. En hy vraag vir die ander kaptein, hoorie, wat het hier gebeur? En die kaptein sê vir hom, nee, dis maar so. Julle is by die monding van die Amazone rivier, en as die regte tyd op die regte seisoen,
tot 160 km in die see in is die water vars as gevolg van die Amazone wat omvoer. Jy sien, ek en jy moet nie na die obvious kyk nie, die feite van die lewe. Hoe ons lees dit in 'n tydskrif, ons sien dit op Dr. Google, dis in die koerant, dis op die nuus, dit moet die waarheid wees. Nee, dis nie die waarheid nie. God se woord is die waarheid. Die Here sê, ek ontmoet jou net daar waar jy is, vandag is die dag om vir jou te besluit, waar is die begin? Die begin is in die teenwoordigheid van God, maak saak hoe lyk dit om jou nie. Dit maak nie saak hoe lyk dit om jou nie. Ek is in die middel van die see, ek is dors, hier is net sout water, ek gaan vergaan. Nee, God sê, ek sal vir jou sorg, want jy sien die oplossing lê reg langs jou. Jy hoef nie ver te soek nie, die oplossing lê reg binne in jou. Deur die Gees van God wat vir jou sê, Gees van waarheid, insig, wysheid, onderskeiding gee, om vir jou te sê, lees my woord en hoor wat wil ek vir jou sê. Waar is jy vanmôre? Waar begin jy? Hoe lyk jou begin? Het jy ander planne gehad? Koos wil vanmôre vir jou vra. Dalk moet jy daai planne net so 'n bietjie op sy skuif. En kom ons vat die woord en ons begin by 'n eenvoudige byeenkoms of by 'n eenvoudige beginsel. Waar die Here vir ons in sy woord sê, moenie die onderlinge byeenkoms veronagsaam nie. Met ander woorde, ek en jy, ja, ons mag nie nou kerk toe kom nie. Maar wat 'n verskonings, hoeveel verskonings het jy in hierdie lockdown tyd gebruik om te sê, hoe ons mag nie kerk toe gaan nie, hoe ek wil nie, mense dra nie maskers daar nie, en hoe dis 'n hotspot en a wat, maar Black Friday, dan wys jy op Facebook vir almal al die specials wat jy gekoop het, beklei ek met jou, ja, ek dink die Here se hart bloei liefde vir jou, vir my, om te sê, waarmee is jy besig, hoekom bly jy weg, van die onderlinge byeenkoms van my kinders. Wanneer laas het jy jou Bybel gevat en gelees? Wanneer laas het jy jou Bybel gevat met 'n verwagting om te sê, Here, praat met my? Ons as predikante en pastore is baie keer skuldig hieraan. Jy sien, ek lees die Bybel baie keer ter voorbereiding van 'n preek, van 'n begrafnis, van 'n troue, van 'n wat ook al. Maar ek lees die Bybel om te kan verduidelik, nie om te verstaan nie. Nie om te hoor nie. Ek lees die Bybel baie keer net om te sê, Here, wat moet ek vandag vir hierdie groep mense sê? Here, wat moet ek, en wat sê die Here vir jou? Wat sê die Here vir Koos? Die Here sê, ek wil met jou praat. Ek wil met jou praat in die byeenkoms in jou stilte tyd. Lofprysing en aanbidding. Ons allemaal braai, die manne braai, die vrouens slaai en ons doen wat ons doen. En is great, dis amazing. Maar hoe loop hy gesprek? Net so. Dan praat ons politiek en ons praat ekonomie en ons praat die virus en ons praat dit. Hoe simpel is daai ou en hoe stupid is hierdie ou? Ek wil jou uitdaag vanmôre om vir jou te vra. Gaan kyk op jou telefoon. In die laaste maand, hoeveel positiewe skrifboodskappe het jy gekry? Of gestuur? Hoe ons kry grappietjies en ons kry opmerkings oor elke ou wat verbykom. Maar wanneer laas het ek en jy 'n besluit geneem en dis my uitdaging vir jou vandag. Dis die 3de januari van 2021, die eerste Sondag. Dalk is dit tyd vir jou en vir my om vanmôre te sê, ek kies om my geestelike oë en ore oop te maak. Ek vra God vandag om dit vir my te doen, want jy sien, Jesus se genade is nie vir jou vandag. Jy hoef hier rond te hardloop nie, jy hoef nie snaakse goed te doen nie, ons lees dit, baie bekende gedeelte, Lukas 23, Jesus en die twee moordenaars aan die kruis. Die twee moordenaars wat saam met hom aan die kruis kom, reageer op twee verskillende maniere. Die een ou kyk hom net so en sê nie 'n woord nie. Die ander ou kyk na Jesus met 'n verwagting en hy sê die volgende, Jesus, onthou my asseblief wanneer u in die koninkryk kom. Jesus se antwoord was, ek verseker jou, vandag sal jy saam met my in die paradys wees. Jy sien, Jesus sê nie vir hom, okay, klim af en dan gaan doen jy gou-gou katkesasie ten minste, verkieslik 'n bietjie Bybelskool, ry na oom Jannie toe daar na die Smit, laat hy gou-gou vir jou bevryding doen, nee.
Jesus sê, daar waar jy is vandag, in jou oceaan, in jou seewater waar jy vanmorgen sit, op jou plaas waar jy bezig is om klippe los te ploeg met moeite, sê die Heere vandag vir jou, ek is net daar. Ek is daar, waar jy nou vir my vraag, Heere, kom maak my hart oop, hier is ek. Maar Jesus staan voor die deur van jou hart en hy klop en hy sê, maak jy oop, laat ek kan inkom. Jy sien die hendel van die deur van jou hart in die binnenkant, jou kese. God skop nie harte oop nie, God skop nie deure oop nie. God kom vanmorgen en hy sê vir jou, ek wil met jou een verhouding hê. En ek dink, gebaseer op die woord van die Here, ek dink, ek beleef, ek glo, ek. God bring 'n oortuiging in my hart om te sê, dis waar ek wil wees. Ek wil in die teenwoordigheid van die Here wees. Dis waar ek wil begin met 2021. Ons het dit gelees net nou, ek lees dit weer vir jou, Romeine 8. Die genade wat ek en jy raak lees recht deur die Bybel, die goue draad van liefde, van genade, van Genesis na Openbaring, waar die Here vir jou sê, my genade en my liefde is al wie jy nodig het. Romeine 8:1. Vir hulle wat aan Christus Jesus verbind is, is die oordeel nou heeltemal weggeneem. Ek en jy gaan nie hierdie vanself kry nie. Ek en jy gaan nie in 2021 met ons nuwejaars voorneme instap en sê, hou af my dit, hierdie is my jaar, watch my, stick around, I'll make you famous. Nee, nee, hierdie is die jaar wat ek en jy begin hier vandag. En ons knie buig en ons harte oopmaak en sê, Here, kom help my, kom red my, I surrender, ek gee oor, my planne is op. Here, ons sit op 'n plek vol genade. Ons sit op 'n plek vol genade en dan wil ek nie hê, jy moet kyk na die diamante op jou plaas nie, nee. Ek wil hê jy moet die genade sien, want jy sien baie keer is ons geneig om in 'n tyd van benoudheid soos hierdie mense op die skip, soos hierdie boer op die plaas, soos ek en jy in 'n 2020 lockdown scenario, is ek en jy so op soek na God se hande, sy hande van voorsiening, sy hande van wonderwerke. Maar die Bybel sê vir ons, tekens en wonders volg die verkondiging van die woord van God. En dis waar ek en jy moet uitkom. Ek en jy moet vanmorgen besluit om te sê, dis 'n nuwe jaar, waar begin ek? Ek begin vanmorgen om op God se skoot te klim en sy hart te hoor vir my. Sy hande, sy wonderwerke, sy voorsiening, al hierdie mooi goed sal kom op jou tyd. Wat God vir jou bepaal het, maar vanmorgen is dit ek en jy om te sê, ek bly op 'n plek, ek bly op 'n plaas vol genade. Mag hierdie vir jou waar wees? God se woord sê, ek en jy moet in 'n verhouding met hom en met mekaar wees. Ek en jy sê, ek en jy moet droom van 'n verhouding. Ek en jy moet droom van God se teenwoordigheid en van sy seën in ons lewens. En ek wil daarmee afsluit, as ek die musiekspan gaan vra om vir ons te bedien met die seën. 'N lied wat gaan oor die seën van God. Net daar waar jy is vanmorgen. Ek ken nie jou omstandighede nie, maar God ken. Ek weet nie waar jy is, maar God weet. God staan by jou hart en hy sê, maak oop. Wil jy nie oopmaak, dat ek vir jou nuwe begin gee nie? Wil jy nie jou knie buig, jou hart oopmaak en net kom sê, Here, ek het u nodig in 2021, want dit is waar die begin is. Kom ons luister saam na hierdie lied. Met 'n verwagting, met 'n smeking voor die Here om te sê, ons soek u teenwoordigheid. Here seën jou en bewaar jou, skyn sy aangesig oor jou, mag hy genade bewys. Here draai sy gesig na jou, mag hy jou vrede gee. Here
Here is in you, in me waar je skyn sy aangesig oor jou, mag hy genade bewys. Here draai sy gesig na jou, mag hy jou vrede gee. Here, dis so ons verwagting, ons droom, ons nuwe jaar voorneme, ons wens, dat U vir ons sal bederf met U teenwoordigheid, dat ons U sal ken, U woord sal ken, en dit sal doen, deur die krag van U Gees. Ons dank U daarvoor, in Jesus se naam. Amen en amen. Baie dankie dat jy saam geluister het en ek wil vir jou vra, ons gaan nou een spasie skep vir die finansies. Baie dankie vir elkeen wat gee, op watter manier ook al.
daar gaan nou op je scherm die snapscan en die bankbesonderhede en een QR-code verskyn van Kompas Gemeente. Baie, baie dankie. Wees verseker dat alles wat inkom, word gebruik vir die uitbouw van die Koninkryk tot eer van Godse naam. Ek gaan jou groet met die herhaling van hierdie priesterlijke seën, soos ons het gekry in nummer 6. Die Here sê jou seën en jou behoed. Die Here sal sy aangesig oor jou laat skyn en jou genadig wees. Die Here sal sy aangesig oor jou verhef en aan jou vrede gee. In Jesus' naam. Amen en amen. Geseënde nuwe jaar. Sien vir julle weer. Baie dankie. Baie dankie dat die diens saam met ons gekyk het. As jy enige vrae het oor die diens of jy wil verder gesels, hulle besonderhede is hierna op die skerm beskikbaar om hulle te kontak. Andersins, as jy enige ander vrae het, kontak ons by navrae@kg.org.za. Hoop jy het 'n geseënde week. Sien jou volgende week.